Pirates of the Caribbean. Een van die min films, indien nie die enigste, waar die kaptein van die seerowers nie 'n houtbeen het nie. Is mos altyd die kaptein, kyk, daar was mos nou nie proteses nie en dan het hulle sommer net so 'n stok aan die knie vasgemaak met 'n bel of 'n visnet of iets. En dan sit nou klok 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 as die kaptein aankom. Maar dis ook die matrose weet hulle moet nou begin werk. Ag, en dit was maar altyd 'n aardigheid, jy weet. Jy was nou maar half 'n agtergeblewene. Dis hoekom jy die kaptein geword het, want jy was die wreedste. Toe sien ek nou hierdie video. Nou check nou, hier is 'n kar met 'n houtbeen, so wel is waar. En kyk net hoe vernuftig word daai karprotese ingespan. Toe besef ek, mens moenie altyd neersien op 'n houtbeen of 'n houtprotese nie, want hierdie ding het daai kar uit die sand uitgehelp. Ek wil nou nie sê kry vir jou 'n houtbeen om jou uit moeilike situasies uit te help nie. Al wat ek sê is, moenie neersien op 'n kaptein met 'n houtbeen nie, want jy weet nie waar daai houtbeen hom kan help nie. Jy kan daai houtbeen afgeruk het, die skeeps daar en matrose daarmee gegooi het, jy kon die kinders daarmee pak gegee het, iets wat ons nou nie meer mag doen nie. Of dan as jy op land gekom het, jy wou op die strand gery het met jou kar, dan kon jy vir 'n houtbeen aangesit het. Dan vaar jou kar ook oor lekker waters. Wrum. Kar met 'n houtbeen. Ah, het ons nou gedink sal ons dit nou sien, hè? Ai, die mensdom.